Jy gee R5 hier, 'n stukkie oorskietkos daar, maar wanneer het jy 'n ma en kind in nood in jou huis ingeneem, vir hulle warmbord kos voorgesit en dan genooi om die nag oor te bly? Melody van Brakel van Kreeusdorp doen dit die afgelope 10 jaar al elke dag, en dit vir 'n totaal van 30 vroue met kinders. Geen wonder haar halweg huis staan as the Cradle of Hope bekend nie, en sy as die Moeder Teresa van Kreeusdorp, wil hulle met saam met die inspirerende span gaan moue oprol. My lewe was perfek. Ek was getroud met 'n goeie man, 2 pragtige dogters, en toe op die ouderdom van 38 het my blinde darm gebars en ek was besig om dood te gaan in die hospitaal. En ek het toe ek uitgekom het, besef dat die Here my lewe gespaar het vir 'n doel en ek het begin soek na my doel. Ek het hongerkinders begin kos gee, 2 klein kleuterskooltjies gestig en uiteindelik het my pad gekruis met baie van hulle se mamas en sissies en hulle het my begin vra vir help. Hoe kom hulle uit hierdie situasie uit? Hulle is vasgekeer met 'n man wat dwelms gebruik, hulle slaan. En ek het begin soek vir plekke en ek kon nie kry nie. En toe besluit ek maar dan maak ek een oop. Vir so lank as wat sy kan onthou, het Melody 'n hart vir afvlerk voeltjies gehad. Maar haar ouers het egter 'n stokkie gesteek vir haar planne om 'n maatskaplike werker te word en sy te onderwys gaan studeer. En is juist by hierdie 2 informele kleuterskole wat sy op die been gebring het, waar sy met soveel stikkende maas in aanraking gekom het. Melody, watse tipe gevalle klop gewoonlik aan julle deur? Willem, dis oor die algemeen hooplose vroue en jong tienermeisies wat uit omstandighede uitkom wat vir hulle baie sleg was. Omstandighede waar hulle in hulle huise baie erg verniel is. Baie van hulle kom uit 'n agtergrond van prostitusie, dwelmverslawing. Party van hulle kom uit die tronk uit, hulle het nêrens heen om te gaan nie. So dis regtig mense wat op 'n punt in hulle lewe is waar hulle geen ander hulp het nie en letterlik op straat beland. Die heel eerste mamma het 3 kinders gehad. Sy het in 'n tent in 'n plakkerskamp langs 'n dam gebly met 'n geweldige dwelmverslaafde, geweldige violent man wat haar en die kinders verskriklik verniel het. En sy het hier ingetrek. Haar oudste seentjie was 8, daar was enetjie van 4 en dan 'n baba dogtertjie. Maar julle het plek vir 30 vrouens en kinders hier. Hoe besluit julle wie om in te neem en wie nie? Ons is baie sterk op 'n hand up and not just a hand out. So dit moet vrouens wees en jong tienermeisies wat gehelp kan word om uiteindelik hulle self te help. Hoe lyk 'n tipiese dag van 'n ma en 'n kind hier by julle? Ons het elke dag groeiprogramme en groeigroepe. Ons fokus regtig daarop om vir hierdie mamas en jong meisies die tools te gee om uiteindelik hulle lewens in orde te kry. By Cradle of Hope word niemand geoordeel nie en kleer bestaan glad nie. Al wat hier saak maak is om vroue in nood in vroue met hoop te verander. Daarmee help 'n berader en lewensafrigter. Wat sou jy sê is die rede hoekom vrouens op die lewe se sypaadjie beland? Die lewe gebeur met ons almal en hulle het verkeerde keuses gemaak, hulle omstandighede waarin hulle groot word. Die lewe is net moeilik daar buite. En hoe help jy hulle? Ek leer hulle om vir hulle self lief te wees, om te kyk na hulle as die mens wat God geskaap het met waarde, om vir hulle self respek te hê, om hulle waardes te ontdek, om die lewe vierkantig in die oë te kan kyk, om klaar te maak met woede, om te herstel van watter pyn dit ook al is, wat daar lê en wat hierdie omstandighede vir hulle veroorsaak het. Dis maar 'n pad wat 'n mens stap. Mens vat iemand se hand. Kamelda, so waarmee is ons vandag besig? Ons maak grondboontjie botter en jelly sandwiches vir die mense wat hier verbykom en mense wat die shop kom bysit nou toegemaak hier in Kroegersdorp, so die is die enigste voedsel wat baie mense net kry vir die dag. 120 laas 'n dag. 120 'n dag. Ja. Hoe het jy by Cradle of Hope beland? Wel, jy was 'n meisie wat hier gewees het. Ek en sy het mekaar vasgeloop in die dorp en op 'n tyd en sy het my vertel van Cradle of Hope. En hoe ervaar jy dit so ver? Amazing. Ek het so baie geleer van myself, so baie geleer om met mense te deel, daaglikse lewe, om beter agter my kinders te kan kyk en al die wat mense kry is awesome. I had no money and I had one bag of clothes and I had nowhere to go. And my rehab
organize me an interview at Cradle. You know, it's absolutely fantastic what you learn here and how you grow as a person. And there's no judgment. And the giving back with the sandwiches, I reckon the sandwich saves lives because that day the person doesn't commit suicide, doesn't give up on life, because the sandwich gives them hope. Okay, so kom ons gaan deel broodjies uit. Kom ons kyk. Die huis is 'n meernes van bedrywighede met 'n kleuterskool, welsynwinkel en verskeie kreatiwiteitsklasse. Aangesien Cradle of Hope geen befondsing van die staat ontvang nie en as 'n nuwensgewende organisasie bedry word, word inkomste verdien deur middel van verkope uit hul tuisnywerheid van handgemaakte juwele, mosaïek en ander kunswerke. Tuisine, wat maak ons vandag hierso? We are making birds in the cages for our ladies' charity tea on the 5th of August, which is because we are God-funded, we have to make community projects to get funding for our organization. And how did you get to Cradle of Hope? After rehab, I was left on the street and I phoned 35 places of where to go and they were all full. And God brought me upon Cradle. And I came into the house, worked the program, worked with Melody, who's incredible. She doesn't judge. If she can see your potential and you really want to change your life, she helps you. I love the concept about a hand up and not a hand out. And that's what I did here. I took that hand up and now I'm an uplifted beneficiary. I work as a facilitator at the Cradle team and I'm so blessed to be able to give back. Hey John, hoe het jy hier so beland? Ek was al enig wat tevore hier so gewees en ek het weet op my eie gegaan en dit het nie so goed gegaan nie en laas jaar die tannie Melody my kom besoek. Sy het gehoor, het gaan nie te goed met my nie, sy het my kom besoek, sy het kom uithaal uit die gat waar ek was. Ja, sy het my nuttig gebring, ek is rehab, hulle het my gehelp om rehab toe te gaan weer. Ek is nou al skoon vir 23 jaar en 3 maande en ek het iets om daar uit te sien, ek maak juwele wat hulle dink is vreselik mooi. Dit gaan goed en ek weet hulle staan my by, hulle geef my alles wat ek nodig het. Melody glo dat die kringloop van armoede gebreek kan word as daar in goeie opvoeding vir kinders belê word. Cradle Chokkertjies vir Jesus is 'n kleuterskool met 'n voorskoolse kurrikulum waar behoeftigde kinders met kennis en kos gevoer word. Helen, met watse tipe probleme en behoeftes kry hulle te werk by die skool? Baie van ons kinders kom van enkel ouers af en baie van ons kinders kom uit the Cradle of Hope uit. So ons challenges is fondse, nie almal kan skoolgeld betaal nie. Kos en ons het ook 'n vervoerprobleem. Wat is vir jou die lekkerste deel om hier klas te gee? Jy sien die kind inkom van op die ouderdom van 3 en dit is net lekker om te sien hoe jy daai kind kan opbou, want ek sê altyd vir onderwysers, jy raak nie net daai kind nie, jy raak 'n hele gemeenskap. Ons het 'n hele paar projekte. In my hart het die Here vir my 9 jaar terug gesê, find a need and fill it. Maar julle ontvang geen fondse van die staat nie. Hoe op aarde hou julle die pot aan die kook? Met totale geloof, wonderwerke, elke dag. Ons rekening sal leeg wees en dan sal iemand instap met 'n cheque vir R100,000 en dan gaan ons weer aan. Julle sit net nooit stil nie, want julle is ook besig om verder uit te brei. Vertel vir my meer daarvan. Ons het redelik onlangs die huis net agter ons House of Restoration gekoop. Ons is besig om hom nou te restoreer. Hy's betaal, ons het die geld gekry, die Here het voorsien en binnekort sal ons baie meer mamas en kinders en jong meisies ook nog kan help. Wat is jou droom en hoop vir die toekoms? Ek wil regtig hê dat mense wat met 'n droom in hulle harte loop, moet opstaan en die tree vat en iets beginne doen om van die wêreld 'n beter plek te maak. Daar's so baie mense daar buite met 'n droom, maar hulle weet nie waar om te begin nie. Ek wil vir hulle sê, begin net. Ek kyk na Cradle of Hope en dan sien ek amper 'n Moses wat sy pad deur die Rooi See bewerk sodat die moe en stikkenis heelheid kan deur na 'n plek waar hoop weer nuut is. En met mense soos die, wie kan dan nou nie aangepraat voel om hand in eie boesem te steek en 'n pleister vir die seer te help wees nie.